indruk, die wanindruk wat hulle wil skep, is dat ek is nou teen Afrikaans. Hoe kan ek teen Afrikaans is en ek praat Afrikaans? Ek het my matriek geskryf in Afrikaans en is dit klomp malligheid. As ons vra, antwoord maar net die vraag soos ons vir stoei, wrestling. Ons het vir stoei, ons het geld gevat van stoei af, so ons antwoord die vraag. Stoei het ons 'n vraag geantwoord, toe gee ons vir hulle meer geld. Baie simpel. Niemand is teen niemand. Ons moenie alles politiek wil maak nie. Ek is baie lief vir Afrikaans, bitterlik lief vir Afrikaans. En vir die Afrikaanse taal, dankie. Ek is baie trots op Afrikaans. Ek is baie trots op die geskiedenis van die Afrikaner. Ek mag nie altyd miskien agree met dit nie, maar ek is trots op die geskiedenis. Want dis 'n kulturele mense van die voortrekkers af tot waar ons nou is. En ek glo dat almal dieselfde moet behandel word in die nuwe Suid-Afrika. En ek kan vir hulle verseker dat dit was net soos ons ingekom het, gekyk het wat werk en wat werk nie. Ek persoonlik sê nou vir u, ek dink is onregverdig dat Vryheidspark geld kry en nie die Afrikaanse taalmonument nie. En dit sal ons regmaak met tyd. Maar soos hulle sê, Rome is nie gebou binne een dag nie.